Goeiemôre, dok met wat praat. Op een stadium stop iemand een klip in my hand, so groot soos my vuis. En hy sê vir my, hierdie klip is baie werd. En ek sê, nee man, hoe kan dit iets werd wees? Hier is dan nou net een doodgewone klip. En hy is nie speciaal nie, hy blink nie, hy is vol scherp punte. En hy beteken maar in my hand eintlik maar niks nie. En die persoon sê vir my, hierdie klip kom onderuit in myn uit. Hierdie klip, as hy dier een proces gaan, waar hy fijn gedruk word, en dier die oond gaan, gaan aan die kant goud uitkom. My lieve vriend, wat ek hier voel ons, ons is niks werd nie, ons is sommer net een ou klip, en op die oog af, beteken ons niks vir niemand nie, maar jy is meer werd as goud, jy is in totaliteit meer werd as goud, jy sien, kom net in die drukpers van Jezus, word fijn gedruk, aan die kant, goud, suiwer goud, hy maak jou skoon, hy maak jou rein, hy maak jou beter persoon, jy is dierbaar, my vriend, jy is baie werd, suiwer goud, in die handen van die Here, kom net hierdie vier, herlewingsgroete.